Goeiemôre. Vanoggend is hier by die is nou Sondagoggend, tweede dag van die Great Tennessee Air Show. Gister was 'n bietjie uitgereën in die middag, so die laaste gedeelte van die show moes oppak weens donderstorms. Vandag is hier nogal 'n sterk wind en clouds wat verbykom, maar dit gaan oop wees teen die tyd van die show begin. Vandag het ons ek sien die F-35 is nog nie hier nou, hy staan daar aan die kant. Ons het die F-35, die lugmagsinne wat gaan ry. Ons het so 'n paar Navy Growlers wat gaan ry. Obviously die Blue Angels. Is hulle is nou aan die kant gepark. Hulle gaan vandag ry. Paar ander vliegtuie. Black Hawk. Dis is de op static display het ons 'n paar 'n DAC daar en 'n C-17 en toe onder aan die ander kant sien ek daar staan 'n paar Growlers en Black Hawks, F-18s. Wat sien ek nog rond staan? O, en dan klomp kleiner vliegtuie wat ook hier rond staan. Fat Albert staan daar agter. Toe aan die ander kant staan die backup Blue Angels nommer 7. Staan daar op die einde van die runway op sy spot. So gistermiddag is die Blue Angels, hulle het opgestart, uitgetaxi en net toe hulle by hulle regmaak om te gaan, toe kom die storm in. Toe cancel hulle vir die res van die middag hulle sê hulle storm of hulle show, sorry. En so daai mense wat gistermiddag die Blue Angels gemis het, nou vandag kyk. Sover sê hulle vandag gaan ons definitief oop weer hê vir die res van die middag. Dis nog bewolk, soos jy kan sien op my video hier agter. Bietjie winderig, maar hierdie is laaste deel van gister se storm wat nou verbygaan. En sodra dit verby is, hierso teen 11:00 vanoggend, gaan die sky oop wees en dit gaan oop bly. Gaan vrek warm raak, so ons wat hier op die hardstand die hele dag is, gaan vir ons kry. Nick gaan vir ons in die hoek vaskeer. Maar nou ja, ek sal video's plaas en so aan, dan sien ek julle weer later vanaand, want ek gaan nie deur die dag veel kan wees nie, want hier so baie mense, hier kom oor die 100,000 mense en dan is die selfoon syne so opgebok, jy kan omtrent niks op die internet of op Facebook doen nie. Sien julle maar later. Geniet die dag.